Goeiedag, liewe vriende, is 'n voorreg om weer eens saam met julle te wees in hierdie oomblikke terwyl ons praat oor gebed. Jy weet, ek het nou die dag met 'n persoon gepraat en dit is ook natuurlik maar my eie gevoel, my eie gewaarwording van wat gebed beteken in my lewe. En ek het op die slotsom gekom in my eie lewe, dat gebed dikwels vir ons help om in ons eie lewe dinge uit te sorteer, dinge te verstaan wat ons nie kan verstaan nie. En het is wonderlik dat ons deur middel van die kan ek sê, die middelaar Jesus Christus, tot daar die besef in ons lewe kan kom. Maar voor ons verder gesels, kom ons buig die hoofde en dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons dank U vir die voorreg wat ons het om in hierdie oomblikke by mekaar te wees. Here, dank U dat ons weer eens uit U woord verkoek en vernuwe kan word. O Here, U wat gee, U wat vir ons die wonderlike genade gawe gee, om tot die troon van genade te kan nader en om die lieflike geur van die altaar te wees deur ons gebed. O Here, in hierdie oomblikke wil ons bid dat U deur die genade ook vir ons sal lei, deur U woord, o Here, en dat ons daardeur verkoek sal word. Ons dank U vir U genade en vir U liefde. In die naam van Jesus Christus. Amen. Nou vriende, die volgende gedagte wat ons nou oor wil praat is voorbidding. Voorbidding. Nou wanneer ons dink aan voorbidding, dan is dit iets wat eintlik, as 'n mens daaraan dink, behoort dit vanselfsprekend deel van die kind van God se gebedslewe te wees. Ian Bounds het gesê, intercession for others is the hallmark of all true prayer. Dit is die binnegoed, dit is die waarde, dit is die waarheid van ware gebed, om vir ander te bid. En jy weet vriende, as ons net dink in die geskiedenis, hoeveel mense het tot bekering gekom as gevolg van die voorbidding van ander? Hoeveel herlewing het deur die jare plaasgevind as gevolg van kinders van die Here wat besluit het en gelei was deur die Heilige Gees om daardie te bid vir daardie gebeurtenis, en dit het so plaasgevind net soos hulle gebede hulle gelei het. Vriende, dit alles gebeur as gevolg van voorbidding. Kom ek gee 'n paar voorbeelde. Handelinge 2 vers 1 tot 4. Ons lees van die uitstorting van die Heilige Gees, nê? Daar in Handelinge 1. Ons lees in hierdie, na hierdie gebeure van Pinksterdag en Petrus wat preek, nê? En wat gebeur? 3000 siele word gered. Alles voorafgegaan deur intreenende gebed. Handelinge 1 vers 14, waar was die disippels? Hulle was in die bokamer, hulle was besig om saam te bid, hulle was besig om die aangesig van die Here te soek. Die Walliese herlewing in die vroeë 1900s, 100.000 mense kom tot bekering binne die bestek van 6 maande. Hoekom? Dit word voorafgegaan deur intense voorbidding. As gevolg van daardie herlewing wat daardie jaar plaas of in daardie jare plaasgevind het, vriende, het talle sendingorganisasies hulle geboorte te danke. Amerika, die groot ontwaking wat plaasvind. Hoekom? 'N prediker, Jonathan Edwards, roep Christene op van verskillende denominasies. Hy sê, kom, ons moet bid, ons moet saam bid, ons moet die aangesig van die Here soek. Hier is gevare wat dreig om hierdie kolonies, hierdie nuwe Amerikaanse kolonies wat daar geplaas was, wat dreig om dit te vernietig en te verwoes, en hulle begin bid, die kinders van die Here
en hulle word gevry word daarvan en 'n groot maar 'n groot herlewing vind daar plaas onder die kinders van die Here. Hoeveel sendelinge se getuienisse is dit nie? Dat wanneer daar vir hulle gebid was in spesifieke omstandighede dat die Here hulle uitgered het uit daardie omstandighede. Nou, as jy mens net dink aan die gedagte van voorbidding, ons het in ons gemeente het ons gebedsgroepie, as jy dit nou in Engels wil sê, die woordjie intercessor, nee? En nou dink net bietjie aan daardie woord intercessor of intercession, nee? Word afgeleid van die Latynse woorde inter, wat tussen beteken, en sedeer, om te gaan. So met ander woorde, iemand wat voorbidding doen, is 'n tussenganger. Om tussenin te gaan, dit is die handeling om in te tree vir iemand anderste, om tussen beide te tree. Dit is wanneer 'n persoon bid vir verlore siele, dan gaan staan hy tussen hierdie, kom ons sê dit nou maar so, hierdie veroordeelde verlore siel en die lewende God, en hy pleit by hierdie lewende God vir hierdie verlore siel. Dit is wat het is. Hy pleit by die lewende God dat hierdie verlore siel verlos kan word van die bande van die Satan. Kom ons kyk bietjie daarin Handelinge 9 van vers 10 tot en met vers 18. Paulus, nê, toe hy nog Saulus was, daar word hy geslaan met blindheid en hy moet na die stad toe gaan en wie word gestuur na hom toe? Ananias. Ananias wat bang was, hy het gehoor van hierdie Paulus. Maar die Here sê vir hom, gaan, dat jy tussen beide kan tree, dat jy as middelaar kan optree. Ananias gaan, en hy gaan bid vir Paulus. Wat het Stefanus gebid, voor hy gestenig is? Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. In die oomblik, in die doodsnikke van sy lewe, bid Stefanus en hy tree in vir hierdie mense wat hom nou gaan doodmaak, wat hom nou gaan stenig. In daardie oomblikke van sy lewe, tree hy in en hy veg die geestelike stryd namens diegene wat hom wil doodmaak. En dit is wat het beteken dikwels. Om vir jou vyande te bid, om vir daardie persoon te bid, wat jou te nakom, om vir daai ou te bid, om vir hom in te tree, in gebed daar, by die skool, liewe jongmens, waar jy so onregverdig behandel word, en waar jy voel, dinge is so verkeerd, en die kinders kom weg met moord, terwyl jy arme onskuldige bloeitjie, altyd uitgevang word en altyd die vinger na gewys word. Die Here verwag van sy kinders om vir die mense in te tree in gebed. Vriende, ons moet bid. Om in te tree ter wille van ander mense. Dis waar het gaan. Dink net so daaraan. Hoe kan ek vir myself bid? Vir my eie probleme. As ek nie bereid is om vir ander mense te bid nie. Hoor bietjie. In Matteus 9 vers 37 en 38, toe sê hy vir sy disippels, die oes is wel groot, maar die arbeiders min. En nou hoor wat sê die Here vir sy disippels, hy sê, bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes mag uitstuur. Hy sê nie vir sy disippels, hoor, julle moet nou gaan, en julle moet nou mense gaan bearbei, om evangeliebedienaars te word, en om disippels te word nie. Nee,
Hy sê, tree in. Intercede. Tree in en bid tot die Here dat die Here die arbeiders sal uitstuur. Jy weet vriende, in ons genootskap, in ons kerk, het ons handvol gemeentes wat vakant is, waar daar nie predikante is nie. In ons kweekskool is daar 1 4-jaar student wat afstudeer hierdie jaar en wat hom by 'n gemeente kan voeg volgende jaar, as die Here wil. En die vraag is maar, nou dan kan jy vir my vra, maar dominee, waar is die studente? Hoekom is daar so min studente? Want daar is so min mense wat bid. Die Here se opdrag aan sy disippels is 'n opdrag aan my en u om te bid dat die Here die arbeiders sal uitstuur. Dis nie ons land nie. Ons is die arbeiders. Ons is nie die eienaar van daardie grond wat bewerk moet word nie. Ons is nie die eienaar van daardie evangelie boodskap nie. En net die eienaar van die evangelie boodskap kan sy werkers uitstuur om die grond te gaan voorberei om die evangelie boodskap te ontvang. Dis wat ons moet doen. Ons dink, ons kan so maklik dink, ag, ons hoef nie vir iets anders, ons hoef nie vir ander mense te bid nie. Die woord van God, liewe kind van die Here, dring ons om te bid vir mekaar. Bid vir mekaar, vervul so die wet van Christus, sê Paulus. Bid sonder ophou, sê Paulus in 'n ander gedeelte. In 1 Timoteus 2 vers 1 tot 4, hoor nou, lees ons en waar Paulus skryf en hy sê, in die eerste plek, nee, sê hy, in die eerste plek, wat moet hulle doen? Bid vir alle mense, nie eers aan myself, hy sê in die eerste plek, bid vir die ander mense, nee, en dan bid jy vir jouself. Bid eers vir die ander mense, bid eers vir die stryd in die wêreld, bid eers vir die lyding wat daar in die wêreld aan die gang is, en dan kom jy by jouself. Voordat ek in gebed aan my eie behoeftes dink, liewe vriende, moet ek eers stilstaan by die behoeftes wat daar in die wêreld is. Ek kan nie op myself fokus, alvorens ek nie eers my fokus geplaas het op die, veral die wat sonder Christus leef nie. Nog 'n gedagte net voor ek afsluit, wat ek met u wil deel, en u kan het self gaan lees, daarom Psalm 106 vers 21 tot 23, hoe Moses ingetree het tussen die volk en God, hoe hy die middelaar, die tussenganger was. En u kan maar die geskiedenis van die volk gaan lees, toe Moses hulle daar deur die woestyn gevat het, vanuit Egipte land het, hoe hy kort moes intree, moes wal gooi vir die volk. Vriende, ek dink nie, alvorens ons self die krag van hierdie voorbidding in ons lewe ervaar het nie, sal ons werklik besef wat die krag daarvan is nie. Ek wil afsluit met 'n persoonlike getuienis. Die Here het as 'n baie jong man, ek was om en by 14 jaar oud, toe ek in 'n vreeslike groot ongeluk gewees waarin ek amper dood was. En in daar die hospitaalbed waar ek gelê die eerste aand, of die aand van die ongeluk, het ek besef dat as ek tot sterwe kom, dan gaan ek verseker nie hemel toe nie. En dit was kort na daardie ongeluk waar ek op daardie stadium met ons in Durban gebly, ons was in Durban gemeente, en waar ek ook na erediens afspraak gemaak het met ons predikant, en hy het my daarna die Here gelei. Jy weet vriende, van daardie oomblik af het my lewe verskriklik wipplank gery. Ek was 'n baie rebelse jong man gewees, en alhoewel die Here my
geroep het tot voltydse diens, al op 16-jarige ouderdom was ek baie rebels en ongehoorsaam en al daardie dinge. En jy weet, vriende, die punt wat ek wil by uitkom, deur al daardie dinge en al die stryd en al die leiding wat ek deurgegaan het, tot ek as 36-jarige man uiteindelik besluit het om gehoorsaam te wees aan die roepstem van die Here, was daar een konstante feit en waarheid in my lewe, en dit was iemand wat vir my gebid het. Iemand wat ingetree het tussen my en die lewende God. En elke oomblik en elke dag as ek verkeerd gegaan het en my lewe skeef geloop het, vir my ingetree het en vir die Here gebid en gesmeek het vir nog 'n geleentheid. En ek wil hiermee afsluit. Ek weet, miskien is daar vandag van u wat sê, ek het nie so 'n persoon in my lewe nie. Dominee, ek ken nie daai ou nie, want ek ken nie, ek het dit nooit geken nie. As jy hom nie ken nie, as jy nie van daai persoon weet nie, en ook vir elkeen van u wat vandag hierdie boodskap luister, wees daardie persoon vir iemand in die lewe. Kom ons buig die hoofde, dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons in hierdie oomblikke u naam kan groot maak. O Here, dat ons hierdie wonderlike opdrag kan ontvang om vir mekaar te bid. O Here, om in hierdie oomblikke te weet wat u in beheer is. Te weet, o Here, dat ons en deur die instaatstelling van die Heilige Gees tot u kan bid. Tussen beide kan tree in situasies. Ja, Here, kan intree vir mense in gebed om die stryd namens hulle te stry. En o Here, help ons om daardie intreder te wees, om daardie intercessor te wees. Ja, Here, om in te gryp daar waar u ons lei om in te gryp, sodat u verheerlik mag word. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Vriende, baie dankie vir elkeen dat u ingeskakel het. Mag jy ook in hierdie dag die besondere seën en die nabyheid van die Here Jesus Christus in die lewe deur sy Heilige Gees ervaar. Totsiens.